The person or institution who receives the 1659 Medal of Honor should have made an essential contribution towards the industry, of which there must be substantial evidence. The industry, or a specific aspect thereof, must have been influenced positively by it and must have a lasting impact with all indications of a special legacy. It must be worthy of praise and significantly change the thinking and/or lives of people. There must be clear indications of intellectually conceptualizing the idea, which must be creative, innovative, and unique, and already been proven in practice. It should encourage and inspire others in the industry to do the same, or even better. Ladies and gentlemen, the 1659 Medal of Honor for 2019 goes to Professor Piet Gosaert. Van my werk is ek dagliks betrokke by plantverbetering en plantvermeerdering wat al twee groot passies van professor Gosaert was. Hy het die eerste tegnieke ontwikkel om plante virus te reinig en tans het ons al oor die 800 verskillende cultivars en klone in Suid-Afrika skoongemaak van al die skadelike virusse. Met die hulp van professor Gosaert se insette en hy was derentyds nie net by destyds by KWV waar ek begin het betrokke nie, maar ook by Distel wat ook baanbrekerswerk gedoen het in die virusreiniging van plantmateriaal. Hy is absoluut passievol oor sy vak. Hy is baie passievol gewees oor om klas te gee en om kennis oor te dra en hy het dit graag gedeel. Hy het ongelooflike moeite gedoen met elke ding wat hy moes voorberei, of dit 'n klas was, of dit 'n prakties was, of dit 'n verslag moes wees. Vandag is ons in die geskikte posisie internasionaal dat ons kan 95% van alle plantmateriaal wat ons aan die kliënte verkoop, die kwekers en die produsente, is virusvrye materiaal. En dit is te danke aan wat professor Gosaert met sy MSc en sy PhD in plantverbetering ingesit het. My opinie is dat Piet baie goeie kennis en baie goeie navorsing gedoen het oor die beworteling en die weer die plantjies die gang te sit van baie klein mikro weefselkultuur tot volwaardige plantjie en dat die baie ondersteunende navorsing gedoen het vir ander navorsers en nooit werklik op die voorgrond was nie. Hy was al stil op die agtergrond, hy het sy werk gedoen, hy het ongelooflike werk gedoen wat ander ouens verder kon gevat het. Professor Gosaert het dan ook op later jare dat hy begin kyk na goed soos somatiese embryogenese. Is 'n tegniek waar jy met 'n klein deel van die blom styfmeeldrade begin wat hulle noem somatiese embryogenese. En die tegniek het ons dan ook aangewend vir die virusreiniging van materiaal. Hy het ook aanpassings daarop gemaak wat wonderlike tegniek was waar ons die goed in inkubator virusse kon verwyder wat ons nie net met somatiese embryogenese kon doen nie. Ek het geweldige waardering vir professor Gosaert want hy het was altyd ondersteunend. Selfs was daar soms 'n paar vrae gewees van studente, van ander akademici, van kollegas oor het ons omgewings die tipe werk nodig. Professor Gosaert het dit ondersteun en hy het my ondersteun. By hom is 'n ding nie 100% reg nie, 110% reg. Daar was nie 'n grensgebied gewees nie. Is of reg of verkeerd. As 'n mens oor enige oud dosent praat en jy wil nou weet hoe geliefd hy was, vra van sy studente. Hy is 'n baie stil mens, maar hy het geweet wat hy praat. Maar wat vir my uitgestaan het, hy het baie vir ons lewenswese lewenslesse in die kas ook gegee. Bedoel, hy was baie, hy het net gefokus op die wingerdie. Hy het ook baie gepraat oor die plaaslewe die plaaslewe en hoe dit is as jy eendag gaan werk op 'n plaas en wat jy kan doen met jou as jy klaar geswat het. So dit het eintlik my uitgestaan. Dis nie wat hy aangebied het nie, maar die lewensles wat jy kon geleer het.
als ik terugdenk aan hem, dan denk ik, joh, wat een legende. Wat een legende in die wijnbedrijf. Dit wat hij gedoen het voor die studenten, voor de universiteit, voor die hele bedrijf, is eindelijk ongelooflijk en is bijna bij mijn hart. Professor Gousaert is een type persoon wat hoe meer je hem kent, hoe meer leer je van hem. En hoe meer waardeer je hem. Hij is een stil persoon, maar als je hem goed leert kennen, dan leer ken je die facetten aan hem, wat baie speciaal is. Ongelooflijke fijn sin vir humor. Hy is nie een persoon wat op roke gesin grappe vertel, maar hy het 'n droë sin vir humor. Dit beteken nogal vir hom lekker kan lag voor. Plat op die aarde, integriteit, eerlijk opreg en ek dink goeie genade, die geduld van Job. En hy is met 'n nederige ou en dit is vir my 'n wonderlijke eienskap van Piet, dat hy die werklike wêreldgehalte werk gedoen het en nooit dat ergens een groot klok gehang het en stil geblei en het sy ding gedoen. Hy is ook een persoon wat ook vir sy akademie en sy fotografie, wat hy gesê het sy hobby is, baie lief is. Soos julle kan sien het hy ook twee boeken geskryf, een in 2009, wat gegaan het oor cultivars wat aangewend raak vir die maak van wijn in Suid-Afrika en dan ook een wat hy die abnormaliteite wat by Wingerd voorgekom het. En hierdie foto's het hy letterlik deur jare van dat ek as student by hom gewerk het, het hy begin daarmee. Soms as ons hom soek in die seisoentyd, dan is hy vroegmôre en laatmiddag in die Wingerd met sy kamera bezig om die perfecte foto te soek. En ek dink daar die karaktereienskap is een kenmerk van hoe hy is. Die aandag, die detail. En hy soek vir die mooie in die lewe en hy soek vir die mooie in die mense rondom hom. So dit is aspekte wat ek werklik van hom waardeer. Dit sy nalatenskap in die wynbedryf. As jy gekyk na die boeke wat hy gepubliseer het oor die wingerde, oor die blare, byvoorbeeld. Hy het van sy studenten geleer, hy het vir die fysie die blare gewys. Dit is een Pinotage blaar of dit is een Merlot blaar of waar het ook al is, die verskille het hy vir hulle gewys. En hulle moes die blare geïdentificeer het. En as hulle fout gemaakt het, het hulle van die afdeling nul gekry. Hy weet, hy moes ons die blare laat uitken en die morfologie van die wingerdstok. En toe raak hy mis lief van die wingerdkant van die wingerd en wijn gedeelte. En dat is wat ek vandag is, om in die wingerd te studeer. Professor Gousaert het een groot indruk of diep spore getrap aan die wijnbedrijf en het financieel en technologisch vir ons regtig in een baie goeie posisie geplaas. As die bedrijf moet terugdink wat hy vir die bedrijf gedoen het en beteken, dit dink ek regtig, bedoel van wat hy gedoen het vir die bedrijf. Ons kan net vir hom dankie sê daarvoor of daarvoor. En hy het nie altyd die erkenning gekry nie, want partij mense, ander mense soek vir erkenning en partij doen maar net die werk. Dit was hier vir hulle. Een regtige persoon wat moet erken word in die bedrijf vir al sy inzette. En ek dink die erkenning wat hy nou kry, is iets wat hy verdien. Nie omdat hy nou Pieter Gousaert is nie, maar wat hy gedoen het vir die wijn of vir die wingerdbedrijf. Hy verdien het regtig waar uit en uit. Ek dink net, ek wil sê baie baie geluk. Dit is een groot, groot eer, dink ek vir hom, om hierdie toekenning te ontvang. Maar daar is iemand anders wat ek ook baie geluk wil sê en dit is sy vrou. Want achter elke sterk man, suksesvolle man, staan sy vrou. So ek wil sê, Tannie Letitia, baie geluk en ons is trots op albei van julle.